Hierdie is die Polkadraai plaas net buite Stellenbos, waar enige iemand in seisoen kan arbeie pluk. Maar nou moet ons net vir Irshad kry. Wow, nou is ek uitgevang. Julle het seker nooit gedink julle sou my in die arbeid sien nie. Maar dat is die eerste keer vir alles. Maar ek is hier vir kinderspeletjies. Ek is hier om kos te maak en dit begin met pluk. Interessant dat de arbei nie eintlik kwalifiseer as 'n bessie nie. Regte bessie se sade sit aan die binnekant, terwyl 'n arbei sin aan die buitekant sit. Wat is hierdie swart plastiek wat so netjies getrek is? Die swart plastiek is basis deur om die vrugte beskerm in die sand en dit beskerm ook te bou ook die bankie as dit water besproei. En dan laat die water maklik af by die water in die bed self. En so kan die plant lekker so voort lekker die water opneem. Sê vir my, hoeveel water vat 'n arbeiplant? Van planttyd af, van die beginstadium van dag 5 tot 10 toe, moet hy elke dag verskikkelijk baie water kry. Dat hy goeie wortelstelsel kan opbou en die plant kan sterk maak. En dan as 'n plant 'n goeie wortelstelsel het, dan kry hy baie gesonde plant. Ek is hier om arbeie te pluk. So wat is die beste manier om te pluk? Dit is belangrik dat jy die plant, as jy arbeie pluk, die plant mooi vasthou in die arbeie, so mooi aan die stemmetjie te vat en dan mooi af te pluk. Oh, lekker rooi. Tuinarbeie het sy oorsprong in die laat 18e eeuw, toe daar in Frankryk 'n kruising gemaak is tussen 'n Noord-Amerikaanse soort en een uit Chili in Suid-Amerika. Maar nou vir die kosmaaksessie. Hallo Vicky. Hi Irshad. Luister, dis arbeie seisoen en ek het seker gemaak dat ek vir jou die rooiste, sappigste arbeie gepluk het. Ja, ek het ook al so 'n klein arbeie mannetjie hier sien rondhardloop nou. Nee jong, ek weet nie waarvan jy praat nie. In elk geval, jy maak ons mojitos. Ons weet jy wat 'n mojito is? Wel, ek weet dis 'n Kubaanse mengeldrankie. Ja, so ons gaan vandag dit bietjie met 'n kinkel maak met vars arbeie in. Dis vir my wat 'n ander soort mojitos kry mense. Weet jy, tradisioneel word 'n mojito gemaak met lemmetjie en kruisement. Maar ons gaan nou vandag lekker arbeie insit. En jy kan dit ook doen met wat lemoen, perske, eintlik enige ander sagte vrugte. So ons gaan dit nou vandag in glasbotteltjies maak net vir die pret. Eerste gaan ons suiker in die botteltjie gooi. Nou sit ek die lemmetjies by die suiker, saam met die kruisementblare. Volgende sit ek nou hier so die arbeie in en dit word nou 'n bietjie fyn gestamp om hulle geur uit te kry. Vicky gebruik soda water pleks van alkohol vir 'n gesonder drankie, veral ook as jy moet ry. Tradisioneel word ram gebruik, maar wit drank soos vodka is ook gewild. Sit fyn ysbye om die hitte te verjaag. So ons gaan vandag 'n lekker arbeie slaai maak. So in die eerste plek gaan ek begin met arbeie en weet jy daar is eintlik 7 verskillende soorte arbeie. Sjoe. Ja, so vandag gaan ons die Sabrosa en die Fantasy gebruik wat lekker soet arbeie is en baie goed sal pas by die bokmelkkaas. Volgende sit ek nou 'n verskeidenheid jong blare, kruieblare soos roket en basiliekruid en sovoorts op die slaai vir die mooi. Ek het 'n basiese slaai saus gemaak met olyfolie en balsamiek asyn en dan wat ek doen is ek puree van die arbeie lekker fyn. En ek gaan net nou so 2 skeppies daarvan by my basiese slaai saus meng. En dit gee net vir jou daai ekstra arbeie smaake. En dis altyd belangrik om slaai saus eerder net voor jy bedien oor te sprinkel want anders raak al die blare pap. Omdat dit 'n rooi slaai is, het ek sommer ook lekker granaatpitte wat ek vandag gaan oorsprinkel want dit pop so lekker in jou mond. En dan ook omdat kersies nou in seisoen is, gooi ons sommer 'n hele klomp kersies ook oor die slaai. Vicky, bokmelkkaas is baie sterk. Wat anders kan mens gebruik in plaas van dit? Weet jy, as jy nie bokmelkkaas verkies nie, kan jy feta kaas gebruik of selfs vars ricotta want dit is ook nog laag vet. En watter ander geure komplementeer arbeie in so 'n slaai? So die klassieke kombinasie is balsamiek asyn wat ons in die slaai sous het en die laaste element is lekker swart peper wat ek vinnig nou oor gaan maal oor die slaai en nou is die slaai reg om te eet. Vicky se vinnige nagereg is 'n klassieke pavlova met arbeie natuurlik. So ons gaan begin deur dubbeldik room bo-op die pavlova te skep. Goed, so as ons klaar is met al die dubbeldik room, gaan ek weer 'n bietjie van die arbeipuree wat ons vroeër gemaak het. Onthou jy toe ek met die slaai sous het ek dit gebruik. Ek gaan dit weer van dit boorsprinkel en dan laastens lekker vars arbeie. Nou hierdie arbeie het ek met 'n klein bietjie strooi suiker geweek, maar jy kan dit ook nog feestelik maak en dit in champagne week as jy wil. Die laaste stap is om dit af te rond met 'n paar vars kruisementblare.
Om seker te maak, daar is genoeg soetgoed, maak Wiki ook wit sjokolade en arbei tertjies. Sê my Wiki, het jy self hierdie tert toppies gemaak? Ek het, dit is 'n basiese soetdeeg wat ek gemaak het en uitgerol het en gebak het, weet eers blink gebak het, maar jy kan dit sommer koop by 'n supermark as jy die tyd het nie. So ons gaan nou elke tert toppie vul met die ganache. Laastens sit ek op elke tert toppie tooi ek dit nou met mooi arbeie. In die arbeie het ek net die groen stingeltjie afgesny. So ek wil hulle mooi regop laat staan om hierdie tertjies baie mooi te laat lyk. En sien daar, nagereg in 5 minute. Kan ek hierdie ouetjie maak met donker sjokolade? Jy kan donker sjokolade gebruik, of as jy dit minder soet verkies, kan jy selfs 'n kombinasie van melk sjokolade en donker sjokolade gebruik. Soet of sout, maak soos Wiki en Irshad en eet dit wat in seisoen is. So verklein jy jou koolstofvoetspoor en geniet die natuurse geskenke ten volle. Maar jy sal moet wikkel, arbeidsseisoen staan einde se kant toe.